Altyd 'n storie omtrent 'n donkie. Maar wat ek verstaan is 'n kameel ook maar 'n verdomde ding. 'n Kameel. Erger is 'n donkie, kan Hy ek glo jou sê. wil van sy eie totaal. Ooh, hardkoppig. En hy kla gedurig. Hulle sê as jy met 'n kameelboer is soos 'n huwelik. Jy Hy moan laat hy 'n oomblik van vrede, ja. So jy kry hom seker min kameelboere wat getroud ook is. Ek meen hy kan dit nie van albei kante af hê. Die boerdery bedoel jy nou? Maar in elk geval hierso is mos 'n klomp manne hier op met 'n vredesending of iets. Egipte toe. Toe het hulle nou daar kamele gehuur by een of ander van hierdie Ywes Budget of Hertz kameel. Ja. Man en die man kom daar uit. En daar staan hier rooi en wit, 'n geel en swart kameel. Met 'n dakrak. En 'n air conditioner. Koelers ook op mos. Die Hy het weet 'n air conditioner in en 'n rally draadloos. Ja. En sy kabel is vuil. En hy klim op daai kameel. En dan gat hulle. Maar die kameel weet nou waarna toe om te stap. En hy werk hom nou maar. Nou sit en lees hy sy notas deur, jy weet. Wat hy nou nog moet sê. Man, en die kameel stap 4 dae lank. Toe staan die kameel. En hy klim af en hy stap so om die kameel en hy kyk die kameel so in sy oë. En hy wil hom klap, maar toe dink hy maar hy gaan hom nou maar 'n kans gee. En hy kyk nou of hy nie iets verkeerd sien aan hierdie kameel nie, maar ek meen as jy nie die kameel ken nie, hoe sal jy nou weet daar is iets verkeerd? Dit lyk af of verkeerd van die begin af hier is. Ja. En hy vat daar 'n tou wat hy daar het en hy begin sleep die kameel. Nou kyk sy bagasie is nou alles bo op die kameel se dakrak, né? En hy sleep die kameel vir 3 dae lank. Deur daai woestyn, maar die kameel is nou net so. En nou die man sê ook die jumper leads by nie. Ja, daar is die ander kameel op Ja. die stert. nie. Hy sleep hom duin op, duin af. Toe is hy nou hier na die derde dag redelik gatvol vir kameel sleep. Ek dink jy kan soveel kameel sleep en dan As dit nie meer is half of nie dieselfde is Ja, nie. ja, na die derde dag is dit net nie meer lekker nie. En hy kom die aand so bo op 'n duin, sleep hy daai kameel uit. Toe sien hy daar onder oase en hy sleep daai kameel na daai oase toe. En toe hy hom so insleep in die oase, die volgende oggend so met spitsverkeer. Toe hang hy 'n bord Geldenhuys Camel Works. En hy sleep hom sommer daarin. Ja. Maar kyk toe werk die manne daar aan kamele. Oral hang daar kamele aan blok en tackles. Daar loop mechanics wat vol kameelhare is. Rond hy roep daar 'n man wat lyk asof hy 'n voorman is nader. Hy sê vir hom, luister meneer, ek sleep nou al 3 dae lank 'n kameel hier deur die woestyn. Hy sê, is dit 'n gehuurde kameel? Hy sê ja. Hy sê, daar is nou net heel waarskynlik 'n probleempie want hulle jet Ja, die stop op verstop van die sand. sand. Ja. Dis die later model, die res het met filters Ja. ingekom. Hy sê maar dit is oukei. Okay. Jy weet nou wat is die fout. Maar kan jy sy jet skoonmaak vir my? Want ek moet move. Ons soek vrede in hierdie land. Ek moet move. En hy sê maar sleep net vir ons die kameel hier oor die put. En hy sleep daai kameel daar oor die put en die kameel staan nou so wydsbeen. En hy klim in daai gat. En hy die mechanic kyk so, hy sê ja nee, sy jet is verstop. En hy vat daar 2 rubberhammers en hy haak af. Maar hy kap nou daai kameel. Laat daai kameel trek sy lip so lank voor hom uit. En hy gee so 'n skril kameelfluit. En hy begin so te maal. Dis nou tyres. En hy trek daar weg. En hy hol 'n ander kameel wat hulle nou net gespraypaint het, vol duiker. En hy spring daar oor 'n heining. En hy verdwyn oor die horison. En hierdie ou staan en hier stoei so en kyk. Hy sê: "Meneer, jy het nou daai ding se jet skoon gekry, maar my bagasie is nog alles op daai kameel. Hoe moet ek my bagasie kry?" Hy sê: "Staan vir ons hier oor die put."